Goeienaand. Jy gaan vanaand sukkel om by te bly in Veldfokus, waarin ons gaan kyk na jagluiperdvangste, gasvrye seekoeie, seldsame uitermagogfoto's en besige miskryers. Jim Gibson van Jeffreys Bay was in die Kalahari oorgrenspark toe hy gesien het hoe 'n jagluiperd 'n groot springbok ooi vang. Jim het gauw gesien die ooi was besig om geboorte te skenk toe die jagluiperd toeslaan, so sy was uiters kwesbaar. Die jagluiperd sleep sy vangs in die skadu in om van sy inspanning te herstel, terwyl hy op die uitkyk is vir andere roofdiere. Die ongelukkige lam kan gesien word waar het na asem snak en binnen sy ma se lyf skop. Gelukkig is springbokke ywerige aantelers. Sal bevolking sal wel versterk word deur die wat wegkom. Dis maar 'n goeie ding, want dis weer die cheetahs teen die springbokke in ons volgende bydra. Nou, om 'n groot springbok plat te trek soos in die vorige bydra, vereis nie alleen jaginstink nie, maar ook oefening en kennis. Marie Fourie het hierdie jong jagluipers gekry waar hulle jagtegnieke aanleer deur op 'n springbok lam te oefen. Jagluipers is nie sterk genoeg om prooi se nekke te breek nie. So hulle verlaat hulle daarop om die prooi te versmoor of 'n slagaar af te byt deur aan die onderkant van sy nek te hang. Hulle groot neusgate maak dit moontlik vir hulle om asem te haal terwyl hulle die prooi versmoor. Hierdie jong jagluiperds het egter nog nie die tegniek behoorlik onder die knie nie, met die gevolg dat hulle die ongelukkige lam lewendig begin vreet. Nou, wetenskaplik is ons nog nie seker of diere pyn op dieselfde manier as mense ervaar nie. So, hierdie klein springbok mag dalk nie soveel ly as wat ons dink nie. Maar die natuur is nie altyd net wreed nie en soms is dit bloot snaaks. Brian van Niekerk het hierdie foto's van waterskilpaaie wat op die rug van 'n seekoei bak geneem. Waterskilpaaie is ektotermies en so slange moet hulle in die son bak om hulle liggaamstemperature te verhoog. Die seekoei wat in die geval die rol van 'n rots speel, trek ook voordeel uit die gaste op sy rug. Hulle beskut sy sensitiewe vel van die son. Waterskilpaaie is ook al gesien waar hulle bosluise van diere se rug af eet wanneer hulle so geaba word. Erika Wegman het 'n ander dier gesien wat deur sy ma geaba word. Uitermagogge is van die seldsaamste diere in Suid-Afrika. Hulle paar blykbaar net vir 1 of 2 dae tydens Maart en gee geboorte aan 'n enkel baba in 'n gat. Wanneer die kleintjies so 'n maand oud is, begin hulle saam met hulle ma's uitgaan deur op hulle rug te ry. Wat 'n merkwaardige ding om te sien. Miskryer wyfies is ook gelukkig om soms 'n rygeleentheid te kry. Die geleentheid word aangebied deur die mannetjie, maar dis nie so romanties soos jy dalk dink nie, want die ryding is 'n bol mis. Sorita Labeskaghni van Appington het hierdie wyfie gesien waar sy op die misbol sit, terwyl die mannetjie besig is om sand daaronder uit te grawe om dit te begrawe. Miskryers kan bolle mis van sowel as 50 keer hul eie gewig rol. Die misbol word na 'n sagteste grond gerol, waar dit diep begrawe word nadat die wyfie 'n enkele eier daarin gelê het. Hierdie proses kan sowel as 60 keer per seisoen herhaal word. Die larwes gebruik die mis as kosbronne tot hulle metamorfose voltooi is, waarna hulle hulle verskyning maak en bolle van hulle eie begin rol. Daar is hy, dis dit vir vanaand, so hou aan om daardie bydraes te laat inrol. Stuur jou foto's en video's na posbus 417 Lyndhurst 2106 of per e-pos na info@5050.co.za.